Watter een van die volgende verbindings het dipool-dipoolkragte tussen molekuule? Die korrekte antwoord is A, etanaal. Etaan, eteen en etyn is al drie nie-polêr, want alkane, alkene en alkyne is nie-polêr. Watter intermolekulêre krag kom by alkane, alkene en alkyne voor? Swak Londonkragte. Nou kyk ons na etanaal, wat die korrekte antwoord is. Etanaal beskik oor die formuelgroep C-OH, maar spesifiek vir hierdie vraag kyk ons na die karbonielgroep. Dis die karbonielgedeelte van die formuelgroep. Die karbonielgedeelte van die aldehiedmolekuule, met ander woorde, wat maak dat 'n aldehied 'n polêre molekuule is. En omdat die aldehied, in hierdie geval etanaal, polêr is, gaan daar dipool-dipoolkragte teenwoordig wees.